Goeiedag, liewe vriende, en welkom by ons week van gebed, wat hierdie jaar virtueel gaan aangebied word, in plaas daarvan om dit op 'n weeksaand in persoon te kan doen. Ons tema vir hierdie jaar is in die koelte van God se bome. Julle gaan sien dat elke een van die tekste wat ek gekies het vir hierdie reeks iets vir ons leer van 'n boom en die rol wat daai boom speel in terme van wat Jesus glo disippelskap is, wat Jesus glo geloof is, en wat ons ook kan help om uiteindelik as disippels binne sy koninkryk te kan lewe. So is dalk 'n bietjie interessant as net 'n gewone temaatjie. Ek hoop werklik waar so. Ek wil ook vir julle sê, ek dink die woordjie boom en verskillende boomsoorte kom dwars deur die Bybel duisende kere voor. Dis regtig merkwaardig. Nou bome partykeer ook simbolies gebruik word vir bepaalde sake in die Bybel is vir my nogal treffend. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons dankie vir die geleentheid om as die kinders so virtueel by mekaar te kan wees en deur hierdie gedeelte wat ons gaan deurlees en deurdink, iets van u grootheid, u genade, u liefde vir ons en wat u van ons vra in hierdie wêreld kan leer. Ons bid, Here, dat u ons sal help om deur die werk van u Gees in ons al meer te verander na die beeld van Christus. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Vriende, ons teks is Lukas 19. Ons lees vanaf vers 1. Jesus het in Jerigo gekom en was op pad deur die stad. Daar was 'n man met die naam Saggeus, die hooftollenaar, 'n ryk man. Hy het probeer om Jesus te sien, maar weens die skare kon hy nie, omdat hy te kort was. Hy hardloop toe vooruit en klim in 'n wilde vyeboom om Jesus te kan sien, want hy sou daar verbygaan. Toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en sê vir hom, Saggeus, kom gou af, want ek moet vandag in jou huis gaan. Hy het toe gou afgeklim en Jesus met blydskap ontvang. Almal wat dit gesien het, het beswaar gemaak en gesê, hy gaan by sondige mense tuis. Maar Saggeus het opgestaan en vir die Here gesê, Here, ek gaan die helfte van my goed vir die armes gee. En waar ek iets van iemand afgepers het, gesteel het, gee ek dit 4-dubbel terug. Daarop sê Jesus, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. Ook hierdie man is 'n kind van Abraham. Die Seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. Kyk so 'n bietjie in jou verbeelding na die wêreld om jou, waarin jy woon en waar jy werk. Dink so klein bietjie oor die vriendekring, die wat in die binnekring van jou vriendekring is en die wat dalk meer net kennis is. Ken hulle vir Jesus? Het hulle almal wat jy ken 'n diep, intieme verhouding met Jesus?
Of is daar dalk ook die moontlikheid dat jy vriende of kennisse het wat dalk glad nie vir Jesus ken nie? Mense wat dalk diep honger en dors het na iets meer in hulle lewe. Na groter sin en betekenis as dit wat hulle tans het of nie het nie. Is daar mense in jou lewe wat soekend is? Hulle lewe met allerlei afleidings vul om daardie leegheid binne in hulle te vul en betekenisloosheid wat hulle beleef van hulle lewe te ontvlug. Ken jy sulke mense? Gewoonlik omring ons net met hulle wat enersdenkend is, eners is as ons, dieselfde belangstellings baie keer deel. Maar miskien erken jy jouself ook in hierdie beskrywing vandag. Hierdie boodskap is dan vir jou. Maar hier is die uitdaging, liewe vriende. Soos ek gesê het, ons is geneig om onsself te omring met eendersdenkende mense. Gaanse van dieselfde dam. Ons sien wel die fisies honger is hier om ons. Die lastige ou wat in jou venster klop by die stopstraat. Bedel vir 'n sent of 3. Maar die geestelike honger mense wat om ons is, kom in en uit ons lewe sonder dat ons hulle sien, hulle bly onder die radar beweeg. So af en toe kry ons 'n glimpsie van daardie diep honger. Maar ons skryf dit maar toe aan stres en allerlei ander dinge. Weet julle, dis in elk geval net makliker tog om kos uit te deel, fisies, as om uiteindelik mense wat daai dieper honger, daai soeke na meer betekenis in hulle lewe op die pad te help. Mense te help om by Jesus uit te kom. Die rede? Wel, eenvoudig, ons voel onbekwaam om dit te kan doen. Meer nog, onwetend en onwetend en selfs doelbewus glo ons dat sekere mense nie God se genade toekom nie. Hulle verdien dit nie. En daarom gaan ek dit nie met hulle deel nie. Hulle is sleg gebore. Hulle het sleg groot geword en hulle gaan sleg doodgaan. In 'n sekere sin is dit wat hier in ons teks gebeur vanmôre. Die Fariseërs en die Sadduseërs en die skare wat daar om Jesus bymekaar is, glo dat hierdie mannetjie Saggeus in hulle oë 'n verraaier is, 'n skelm, en daarom verdien hy nie God se liefde en genade nie. Hy is dit nie werd nie. Daarom sal die teks vir ons sê in vers 7, het die skare heftig beswaar gemaak toe Jesus saam met Saggeus huis toe is. Ken Jesus dan nie hierdie man se reputasie nie? Gee Jesus dan nie om vir sy eie reputasie nie? Wat sal die mense sê? Ja, vriende, Saggeus het geen genade verdien nie. Niks. Hy was 'n verraaier.
Hy het saam met die Romeinse owerhede gewerk om belasting in te samel. En dan was hy nog boonop 'n skelm. Sien, die Romeine het gesê hy moet 'n sekere bedrag invorder. Daaruit het hy nie 'n salaris ontvang nie, hulle het hom nie 'n salaris betaal nie. Hy moes maar boonbehalwe dit wat hy ingesamel het, moes hy ekstra insamel om van te lewe. Nou kan julle dink, daar was geen beheer daaroor nie. So hierdie ouens het die mense uitgebuit en skatryk mense geword. Nou is hy die hooftollenaar, hy het nog 'n klompie ander om hom. So boonbehalwe dit wat hy self fisies verdien, verdien hy nog uit hulle ook 'n klomp geld. Dan woon hy nog in 'n rykmansbuurt Jerigo. Dis 'n ryk stad. Hy was 'n gemaakte man. In 'n sekere sin was daar 'n groep ouens in die omgewing wat na hom opgekyk het. Dalk uit die Romeinse hoek gesien. Hy was verseker nie die betekenis van sy naam werd nie. Want sien, sy naam beteken skoon en onskuldig. Dit was hy nie. Hy was geen engel nie. Hy het wel van Jesus gehoor. En daar het iets hier in sy binneste gekliek. En hy wou daarom ten alle koste hierdie Jesus te siene kry. Die teks sê nie waarom hy graag vir Jesus wou sien nie. Dalk was dit net sommer 'n nuuskierigheid. Hy het van al die dinge gehoor wat Jesus doen, die wonderwerke. Dalk was dit iets anders, iets dieper. Miskien het hy op 'n manier besef, daar's iets kort in sy lewe, iets wat hy nodig het. Hy nie weet waar nie, en nou gaan soek hy maar in die hoop dat. Later word dit egter duidelik. Hy wat reeds alles materieel gehad het. Hy was geestelik bankrot. Honger en dors. Na meer. Maar die materiële het dit nie. En hierdie honger en dors nêrens en nooit volgemaak nie. Ek dink op 'n manier het hy dit verstaan. Maar nou sit die mannetjie met 'n probleem. Hy is hierdie kort, koddige mannetjie. Hy is so kort dat hy verswelg word deur hierdie skare en daarom vir Jesus nie te siene kan kry deur hulle nie. Hy maak egter 'n plan. Hy gaan vooruit en hy sien 'n boom op die pad wat Jesus sou volg en hy klim bo in hierdie wille vye boom, net sodat hy 'n glimpsie van Jesus te siene kan kry. En wat gebeur daarna, dink ek nie, het hy enigstens verwag om te gebeur nie. Hy het bloot gedink, hy gaan 'n geleentheid kry om Jesus te sien. Nou vriende, as Jesus daar kom, dan sien Jesus hierdie kort, koddige mannetjie in die boom. En Jesus ken hierdie kort, koddige mannetjie en hy noem hom op sy naam, Saggeus. Saggeus. Ja, hierdie kort, koddige mannetjie wat sy reputasie op die spel geplaas het, net om vir Jesus te sien, word deur Jesus raak gesien en op die naam geroep.
En wat volg is net uit 'n ander wêreld, vriende. Vir hierdie man wie se naam skoon en onskuldig beteken en dit verseker nie was nie, wat eerder vuil en skuldig was. Jesus sien hom raak. Jesus gaan by hom tuis. Teen alle verwagtinge in. Teen die norms van Jesus se tyd, dalk selfs teen die advies van die disippels, dalk teen die verwagtinge van die geestelike leiers van sy tyd, teen alles. Gaan Jesus saam met hierdie man tuis in sy huis, hierdie skelm, hierdie verraaier, en dan gebeur daar iets radikaals. 'n Radikale transformasie vind plaas. Jesus, julle opgelet, het nie met hierdie man, hierdie Saggeus, gepraat oor die vuil lewe wat hy leef, die korrupte lewe wat hy leef, die skuld wat hy met hom saam dra nie. Eerder gebeur die teenoorgestelde. In Jesus se teenwoordigheid staan hierdie kortkorrige mannetjie op en ontdek Saggeus sy geestelike bankrotskap, sy honger en dors wat hy op geen ander manier gevul kan kry nie. En dan staan Saggeus voor die Here. En let op, vers 8. Hy sê, hy noem hierdie Jesus Here. Here. Hy erken hierdie Jesus, hierdie wonderwerker wat deur die wêreld om hom rondloop, sy autoriteit. Hy erken dat hierdie geen gewone mens is nie. Hy is Here. Kyrios. En hy sê vir hierdie Here, Here, ek gaan die helfte van alles wat ek het weggee vir die armes. Maar meer nog, Here, ek gaan ook regmaak wat ek verkeerd gedoen het. Ek gaan regstel wat ek deur my lewe verkeerd gedoen het. Ek gaan aan hulle wat ek gekil het uit hulle geld 4 keer soveel teruggee. Ons sien by Saggeus nie net 'n innerlike, persoonlike, geestelike bekering nie. 'n Man wat sê, ek glo in U, Here. Maar ons sien ook 'n stuk herstellende geregtigheid wat plaasvind. Hy besef hy droog gemaak en hy moet regmaak wat hy droog gemaak het, sodat dit wat in sy lewe verkeerd gegaan het, ook reggemaak kan word. Regstellende geregtigheid vind plaas. Hier vind 'n bekering plaas. En hierdie bekering lei tot dade wat by die geloof wat hy bely, dat hierdie Jesus Here is, pas. Is egter nie al nie, vriende. Nou is Saggeus skoon en onskuldig in God se oë. Maar sy radikale transformasie het 'n enorme effek, want daar kom redding vir sy hele huishouding. Dis nie net hy nie, dis nie net 'n persoonlike saak tussen hom en die Here nie. Iets gebeur rondom hom.
sy geliefdes, die wat vir hom werk. Hy gee die helfte van wat hy besit en 4 maal soveel weg as wat hy gesteel het by ander. Maar het julle opgelet? Hy het 1000 keer plus terug ontvang. Baie meer as wat hy weggegee het. Hy wat deur die kerk van sy tyd uitgesluit is en eenkant geskuif is en waarmee niemand iets te doen wou hê nie. Hy word nou 'n seun van Abraham. Hy word ingesluit in die huisgesin van God, in die geestelike volk. Wow. Sien vriende, Jesus het gekom. Sê die laaste vers 8. Om te soek en te red die wat verlore is. Te soek en te vind die wat honger en dors is. Wat uitroep na die Here, sonder dat hulle dit selfs besef. Hulle mag dalk in jou vriendekring en familie wees. Dit mag dalk jy self wees. Die Here sien jou. Hy sien jou in jou boom. Hy roep jou op jou naam vandag, vriende. Hoe gaan jy reageer? Ek wil afsluit met 'n paar vrae. Die heel eerste vraag is, watter deel van Saggeus se verlossing daag jou die meeste uit? Watter deel van hierdie verhaal wat ons gelees het, resoneer met jou die meeste? Is dit die wyse waarop hy Jesus gaan soek en selfs bereid is om homself te verneder om by Jesus uit te kom? Of is dit dalk die manier hoe hy tot bekering kom en hoe hy herstellende geregtigheid in sy lewe toepas? Of is dit sy vrygewigheid? Tweede vraag. As Jesus na jou huis toe kom vandag, watter veranderinge sal jy in jou lewe maak? Derdens, op watter manier sluit jy dalk mense uit God se liefde en genade, omdat jy self glo hulle daai liefde en genade nie verdien nie. Hulle is te sleg daarvoor. Onthou, Jesus het gekom om te soek en te vind die wat verlore is, sodat almal wat hom vind deel van die geloofshuis van Abraham kan word. Amen.